Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Om te boer is nie net 'n werk nie, dit is 'n lewenswyse en sonder 'n voorliefde van die aard kan mens nie boer nie. Dit is die onderliggende tema van vandag se episode. Elke boerdery is anderste, maar hierdie mense leef almal na aan die aarde. En 'n mens kan dit sommer in die kwaliteit van hulle produkte sien. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Courtney Infinite. Welkom by Nisboere. In hierdie episode van Nisboere. Ons kuier by die pragtige Upland Organic Landgoed naby Wellington. 'n Bekroonde organiese kleinboerdery wat droë vrugte, brandewyn, grappa, port en wyn maak. Ons besoek Courtney Alpaca and Mill, 'n unieke nisboerdery wat besonderse tekstielprodukte met 'n alpaca stoet vervaardig. Daarna maak ons 'n draai by Triple D Farms in Kakamas, 'n uitvoerboerdery wat spesialiseer in tafeldruiwe, rosentjies en pekanneute. Plus ons stel Andermatt Madumbi bekend. Hier is Courtney Infinite. Hallo julle en welkom by die voorlaaste aflewering van Nisboere se huidige seisoen. Kuier lekker saam met ons. Vandag gesels ons oor die kwaliteitprodukte wat deur kwaliteit mense verbou word. Courtney, daar's een ding soos 'n paal bo water uit staan, dat die gehalte van 'n produk begin by die gehalte van die mens wat dit vervaardig. Beslis Philip, ja. Nee, na omtrent 7 seisoene al kan ek met absolute sekerheid sê, ons het nog eers die oortjies van die sekerheid geraak. Daar's so baie van hulle en ek staan verstom oor die kwaliteit boere wat daar buite is, die kwaliteit en innoverende produkte wat hulle produseer. So nou moet ons dit net gaan ontgin en kyk hoe kan ons dit tot voordeel van ons land aanwend. En daardie boere is dikwels kleinboere wat 'n massiewe rol in ons land se ekonomie speel. Hulle skep werk want hulle is innoverend en hulle gooi nie maklik tou op nie. Een so dinamiese kleinboer is die van die pragtige Upland Organic Landgoed naby Wellington, 'n bekroonde organiese kleinboerdery wat droë vrugte, brandewyn, grappa, port en wyn maak. Nisboere het gaan inloer. We came to the farm in 1990. My wife and I are both professionals. I'm a vet and she's an electrical engineer. And after working for about 10 years in our professions, we decided that it was time for a lifestyle change. That was a great change. When we came here, there was no infrastructure as we have now in terms of winery or distillery or variety of crops. It was basically pretty much just monoculture grapes. It wasn't like a conscious decision, now we're going to change over and become organic. Instead, what happened was that over a period of 4 or 5 years, we gradually moved away from using the agrochemicals and started investigating alternatives. Things like permaculture, mixed cropping, not monoculture. And then around about the middle of the 90s, we converted to fully organic. And so I went to the cooperative and I said, look, this is what I'm doing. I'm trying to make good quality grapes without any residues and without any pesticides. Are you prepared to pay me more for my grapes? Because my crop has got a whole pile smaller because of the fact that I'm not pumping them with artificial fertilizers and poisons. And they said, no, sorry, we don't have a market for this type of product at all. And I'm just going to get paid what everybody else gets paid. So I was basically in a predicament. I was pretty close to going bankrupt. I was then forced to decide to make some wine to add some value to it. And so we started in 1906, we made our first wine. And then in 98, we started with a distillery. Upland Estate is an organic farm and therefore it should never be a monoculture. So our core crops are grapes and olives. So we've got about 5 hectares of grapes and about 5 hectares of olives. And then our lesser important crops are buchu, which is also about 5 hectares, but it's growing wild in the areas of the farm that are not cultivated. And then we have the 3 types of nuts: pecans, macadamias, and almonds. They also ripen at different times of the year, which is nice to spread things out. And then there are small crops, by which I mean the dried apples and dried pears, and we're busy at the moment with dried mangoes.
Yeah. If I were to have to give any advice to somebody who's starting out and wanting to do some of the similar things that I've done here, the first is obviously try and get as much information as possible. The second thing is perhaps goes contrary to what many people will tell you, and that is don't specialize in one thing. Try and diversify. And then lastly, something that's helped me hugely is try and make sure that the product that you sell is not perishable in the short term. In other words, don't try and sell fresh apples or don't try and sell fresh anything, because firstly, your fruit is going to be ripe when everybody else's fruit is going to be ripe, and so the price is going to crash. And secondly, if you dry it or process it or turn it into wine or do some other process that will extend its life, you can then sell it at a time when it's much more convenient. Daar is soveel skoonheid en ware insig, nie waar die Philip? Sonder twyfel, Courtney. In hierdie geval was diversifikasie die rede vir sukses. Die boer het ingesien dat dit meer lonend is om produkte met langer raklewe te produseer. Presies, ja, dit klink eenvoudig, maar kom eintlik met baie kundigheid en insig. Nog 'n klein boerdery wat ervaring en kundigheid hand aan hand mee gaan, is Courtney Alpaca Farm, 'n unieke nisboerdery wat besondere tekstielprodukte met hierdie stoet vervaardig. Nisboere by hierdie interessante boerdery naby Wellington gaan kuier. We have been here 12 years. The farm is quite small, so only 36 hectares. We've got over 200 head of alpaca here. So we use every square inch, which means that we have to look after our grazing really well. Our objective for farming alpacas is for their luxurious fleece. The first thing that we make is yarn, which is the beginning of all textiles, or most textiles. And then we make a range quite diverse, actually. So a lot of hand knitting yarn, which is hand dyed here. Blankets and throws, socks in different weights. Beanies, scarves, sweaters, a bit of handmade stuff, baby wear, baby blankets. So quite a wide range of really luxurious stuff. Kind of slow fashion stuff. It's stuff that will last for a really long time, as opposed to disposable, short-term, cheap and cheerful things. Yarn starts with good fibre, so there's no point in putting a lot of time and effort into making poor quality stuff. So after shearing, we grade the fibre quite aggressively. We send samples to laboratory in PE, the wool laboratory. And once we get our results, we divide according to micron and staple length, and then we divide within the colours, and they're the only fibre-bearing animal in the world producing so many natural colours. Process to make yarn is initially washing it. They don't have greasy fibre like merino sheep do, but they are contaminated with vegetable matter and sweat and skin cells. So we wash here on the farm. From there we card it on a very old machine, which actually comes from Italy, very old thing. And we comb it to remove all the shorts and the coarse fibres and bits of vegetable matter. And then multiple processes before spinning. All the processes are done here on the farm, which makes us incredibly unique in that there is no other place that does what we do. We sell product mostly through our own website, so direct sales. We do tours and studio visits here, so we sell direct to the public directly from here. They're actually very planet friendly, so they have their normal way of being is terribly water wise and gentle, actually. They're not heavy creatures that compact the earth. They're very careful grazers, so they don't rip the plants, the grasses out by the roots. For us, we didn't want a huge thing, so a small quantity of luxury as opposed to a large quantity of average made quite good sense. And they're nice to be with. They're nice to manage. They're reasonably easy to manage. They also make really good pets.
So as you can see by all the milling around me, they're fairly friendly creatures. Some of them are friendly creatures. They're pretty easy to halter train. So if you have a bit of space and contained space and shelter for them, a couple make really lovely animals to be with, just 2 or 3 as a pet. Verbruikers hinker al hoe meer na daardie dinge wat eg is, daardie dinge wat nie bloot met masjiene aan mekaar gesit word nie. Wel gedaan aan Courtney Alpaca. Ons gaan gou winkels toe, sien julle net hierna. Net hierna, ons besoek Triple D Farms in Kakamas, waar tafeldruiwe verbou word. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. Nou vertrek ons na Kakamas in die Noord-Kaap. Die dorre Kakamas, soos baie mense sou sê, Courtney. En presies, ja, dan kry jy daai groen strook al langs die Oranje rivier wat die mense in die aarde voed. En watter besonderse stuk aarde is dit dan nou nie, Courtney? Daar is talle voorgestrewende boerderye wat werk skep en die ekonomie laat klop. Een so 'n onderneming is Triple D Farms in Kakamas, 'n uitvoerboerdery wat spesialiseer in tafeldruiwe, rosientjies en pekanneute. Ons het hierdie besigheid begin in 1995 op 'n baie klein skaal en ons het dit letterlik gegroei oor hoeveel is dit amper nou sê 30 jaar na wat dit is vandag. Ons het aanvanklik begin met tafeldruiwe en dit later uitgebrei na rosientjies en later uitgebrei na pekanneute. Ons grootste bedryfstak is tafeldruiwe en ons soos die industrie ontwikkel het oor tyd doen ons die produksie, ons doen die verpakking en ons doen die bemarking daarvan. Ons doen alles, die hele proses doen ons self. Ons totale oppervlakte is nagenoeg 300 hektaar, tussen 300 en 350 hektaar. Tafeldruiwe beslaan omtrent so sê 170 hektaar. Rosientjies is plus minus 80 hektaar en dan pekanneute is 100 hektaar. Ons kan ons arbeidsmag verdeel in 2 dele, as 'n permanente komplement en dan 'n seisoenskomplement. Ons permanente komplement is ongeveer 150 mense wat insluit van sê senior bestuur tot op algemene werkervlak. En dan soos die seisoen vorder, hier ons of stel ons 'n klomp seisoenswerkers aan. En dit gaan dan op, dit is ongeveer 1000 mense. Ons verskaf behuising aan almal. Ons huisves die volle komplement van 1000 seisoenswerkers. En wat ons doen is ons voldoen so 100% aan arbeidswetgewing. Ons voldoen aan redelik wye reeks akkreditasies en so verseker ons dat dit 'n regverdige stelsel is waarbinne die mense werk. Aan die tafeldryfkant is dit hoofsaaklik rooi pitloos, wit pitloos en swart pitlose kultivars. En mense stel dit gewoonlik saam dat jy jou seisoen so lank as moontlik aan die gang kan hou en jy probeer die seisoen is ongeveer 3 maande en jy begin dat jy aan die mark kan voorsien 'n wit pitlose komponent, 'n rooi pitloos en 'n swart pitlose komponent. Ons verskaf hoofsaaklik Noord-Amerika, Verenigde Koninkryk en Europa. Die area leen hom nie, hy was 'n redelike sterk wynkomponent gewees oor tyd. En dit is sê van die tyd wat ek hier aangekom het in die 95's. Oor die sê dis nagenoeg 30 jaar het dit baie afgeskaal en dit is hoofsaaklik winsgewendheid terug op plaasvlak wat die industrie eintlik amper sê tot 'n einde gebring het. En die wyndruiwe is meer, klimaat is nie noodwendig gunstig vir wyndruiwe nie, is te warm. Waar die Weskaap meer gunstige wyndruif klimaat het. En ek dink die kwaliteit is nie noodwendig kompeterend met die gesofistikeerde Weskaapse wynindustrie nie. Die area leen homself tot baie goeie tafeldryfproduksie, spesifiek hierdie gedeelte waar ons nou is, die klimaat, die hele geografie van die area is baie gunstig daarvoor. Dinge wat vir ons uitdagend is ons het ongelooflike toename in kostes gesien en produksie wêreldwyd het toegeneem. En dit is die markte is werklik kompeterend.
in op die huidige oomblik. Advies aan iemand wat na die industrie betree, ek dink skaal is baie belangrik. En ek sou sê dit moet uit en uit op baie gesonde besigheidsbeginsels bestuur word. Dis amper tyd vir 'n reklamebreek, maar voor dan herinner ek almal graag dat hierdie episode, sowel as al ons ander episodes ook op RAP beskikbaar is. Is heeltemal reg, ja. As jy dalk weer na hierdie insetsel wil kyk of enige ander program of dit selfs met jou vriende wil deel wat ons natuurlik baie sal verwelkom, is dit heel maklik. So moet jy hulle maak. Nisboere is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van Nisboere gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in, dis super eenvoudig, en stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes plus insiggewende artikels en wenke. Net hierna, ons stel Andemat Medumbi bekend. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. In die laaste segment van vandag se program is dit vir ons 'n voorreg om die maatskappy Andermatt Medumbi aan julle bekend te stel. Andermatt Medumbi ontwikkel biologiese oplossings om die toekoms van landbou en voedselsekuriteit te verbeter. By ons in die ateljee verwelkom ons nou Wilma McPherson. Hallo Wilma. Baie dankie vir die geleentheid om vandag by julle te wees. Ja, dis lekker om jou hier te hê. Ja, jy lyk mooi en rooi. Dankie, dis my kleur. As kom sommer reguit af, wat is Andermatt Medumbi? Andermatt Medumbi is 'n maatskappy wat gefokus is op biologiese produkte en om hulle suksesvol landbou toe te bring. Ons wil so goed as moontlik seker maak ons boere het geleentheid om so sag as moontlik siektes en peste te kan beheer. Ja, daai biologiese terme is eintlik 'n baie moeilike term om te definieer, maar in kort verduidelik ons watse produkte het julle in die biologiese afdeling? So in ons biologiese afdeling kyk ons na 3 kategorieë. Ons kyk na insekdoders, swamdoders en dan ook in die toekoms hopelik alweremiddels en die klas van goed. Ons fokus om gesonde plante, wortelsisteme te bou en dan van daar af sterker plant en dan kyk ons eers na insek- en siektebeheer. Sterker plant gee vir jou meer weerstand. Ja, want die sagter groener oplossings deesdae is maar 'n buzzword in die media, maar hier staan nou 'n paar van julle produkte op die tafel. Ek gaan nie vir jou vra om te proem te wys hoe veilig dit is nie, maar vertel ons net 'n bietjie van julle produkte en miskien julle topverkopers en wat is nou hier saam met ons vandag? So vandag het ons 'n paar produkte wat spesifiek fokus op grondgesondheid, wortelgesondheid. Soos ek sê, gesonde wortels gee vir jou 'n sterker plant. Maar dan bogronds, ons boere se gewasse word getuister deur peste en pla en siektes. Dit is hulle grootste insetkoste. En van ons kant af probeer ons seker maak hulle het opsies wat nie vir hulle residue gaan gee nie, wat gesonde spuit vandag, eet vandag oplossings kan bied. Praat so 'n bietjie, ek weet julle is goed in die sitrusindustrie. Wat se tipe produkte gebruik ons daarso? So in die sitrusbedryf, omdat ons uitvoer, is valskoddelingmot 'n baie groot probleem. Valskoddelingmot kom nie oor see voor nie, so met die uitvoer moet ons seker maak daar's niks wat saamgaan nie. Ons het 'n produk genaamd Cryptex, dis een van ons topverkopers, nou al vir meer as 18 jaar. Dit is regtig 'n baie lang produk in die mark. Sy aktief is 'n virus en hierdie virus word op die plant gespuit en dan wanneer die valskoddelingmot infekteer, kry van die virus in. En dan soos wat ons met COVID darm nie so erg nie, maar maak dit dan nou hierdie wurmpie dood. Ja. Maar ek weet ook met die grondgesondheid, dit is geneen, dit is een van die moeilikste vakgebiede om aan te spreek, want dit is onder in die grond, is moeilik om te sien visueel soos wat misboogrond is. Maar wat bied julle in daai biologiese of die gesonde grondomgewing aan? As ons kyk na wortelgesondheid, het ons 2 produkte wat mikroorganismes bevat, wat ons toedien. Die ene is E. coli, dis 'n swam, wat die wortel koloniseer en dan keer dit patogene daai wortel infekteer. So jy het 'n sterk, gesonde wortel. En dan het ons die bakterieë, ek dink rhizovital, stimuleer dan nou wortelgroei. Ek weet daai produkte is nog groot in Lauveld se stal. Ja. Hulle is. Ja, spesifiek om dit te trek na Lauveld, ek dink jy se tipe kliënte, die kykers. Wat sou jy sê van jou kant af maak jy 'n bietjie anderste as ouens wat die soortgelyke probleme reeds oplos? Andermatt Medumbi fokus op hoë gehalte produkte.
Ons wil seker maak dat wanneer jy die produk reg toedien, dat daai produk vir jou elke keer dieselfde resultaat gaan lewer. Wat baie moeilik is met biologiese produkte. Maar hoe sou julle sê is julle rol wanneer dit kom by voedselsekuriteit? So ons boere, omdat hulle baie van hulle uitvoer, hulle marktoegang word bedreig deur al hierdie chemie wat nou van die mark afkom, wat gedruk word om al hoe minder en minder te word en min nuwe molekules kom vorentoe. Ons kom identifiseer daai gedeeltes waar ons as biologiese maatskappy 'n rol kan speel, produkte in daai spesifieke plekkies kan insit wat vir die boer waarde kan toevoeg. Ja, jy is 100% reg. Dit is so, mens doen altyd 'n kombinasie. Die MRL, die uitvoere, dit is regtig moeilik, maar met julle produkte is daar min produkte. Ek weet nie of enigiets is die wat MRL dra nie, né? Dit is waar. Die meeste van hulle is spuit vandag, eet vandag of blik vandag. Daar's gewoonlik geen residue aan hierdie produkte betrokke nie. Wilma, wat se advies het jy vir jong of opkomende boere? As dit kom by biologiese produkte, maak seker jy doen jou huiswerk. Kyk of daai produk geregistreer is. Maak seker dat dit wat hulle sê en dit aan jou verkoop, dat dit werklik op die etiket staan. Die biologiese produkte gaan deur dieselfde proses as wat enige chemiese middel gaan en hy moet geregistreer wees. As jy 'n produk op jou plaas gebruik, moet dit geregistreer wees. Ja, min mense weet dat biologiese produkte ook produkte is wat L-registrasies kan dra, né? Dit is korrek. Elke produk daar buite wat as 'n enige beheermetode gebruik word, moet geregistreer word. Ek dink laastens ook vir my, dit is nie regtig 'n vraag, hier's amper meer 'n opmerking, weens die druk om op sekere produkte vir sekere oplossings te kry en die verskriklike moeilike pad in Suid-Afrika om registrasies te kry, is daar kort paai uitgevat word mense wat in nood vir sekere planne volg, maar julle is 'n massiewe maatskappy eintlik wêreldwyd groot moedermaatskappy wat vir ons die gerusheid gee om te weet julle vat nie kort paai nie. Julle doen dit op die regte manier, maar waar mense dan julle produkte aanbeveel of gebruik, wil ek net vir my kan sê kan dit met absolute vrymoedigheid doen en dis hoekom ons 'n lekker pad met julle stap. Baie dankie Courtney. Ons bly ons kan dan saam help. Ja, van my kant af, Wilma, baie dankie dat jy ingekom het vandag. Natuurlik, julle kundigheid wat julle met ons gedeel is op 'n hoë vlak en ons weet dat julle produkte maak 'n verskil in die wêreld. So baie dankie. Dankie vir julle Dankie tyd. vir my kado. Nou ja, dit bring ons aan die einde van vandag se program. Tot volgende week. Mooi loop en pas julleself op. Baie dankie dat julle saam gekuier het. Sien julle weer volgende week. Jou toekoms lyk goed, goud soos 'n korenmaat. Hier sal jy boer. Dit is jou land, dit is die klank wat jou hart opmaak. Hou net aan glo. Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.